Juba Jans van Rensburg, Laerskool Volkskyk graad 7. Voorsitter. Elke dag anders van drie argumente, dan u wys niks beters niks en u vra argumente. Toe maar, dames en here, ontspan. My toespraak gaan beslis nie vandag kits wees nie. Ons lewe in 'n wêreld waar dit voel asof alles vinnig moet gebeur. Ons woon op 'n planeet wat soos hy al hoe vinniger draai en ons beroof van al die dinge wat ons voorheen van waarde geag het. Alles kom tot niks. Daarom, dames en here, sal ons die goue middelweg moet vind en besef, kits is beter as niks. Eerstens, kitsoefening is 'n belangrike deel van 'n gesonde leefstyl. My tweede argument, kitskos kan gesond wees as jy reg kies. En derdens, kitskuiers maak die verskil in vele mense se lewens. Kitsoefening is 'n belangrike deel van 'n gesonde leefstyl. Trek 'n stoel nader en nee, nie kuier nie, maar oefen. Dames en here, muurpilates en selfs stoelpilates het 'n baie aanloklike en effektiewe kitsmanier geword om gou ontslae te raak van daai oortollige vetjies en natuurlik al die lastige spanning. Dis nie meer nodig om ure in die gimnasium te soeg en te sweet nie, ook nie meer kilometers te draf nie. Nee, wat? Nou trek menige moeder 'n stoel nader in die kombuis terwyl die kossies vir aandete prut en doen hulle oefeninge, wel in 'n kits. Dit het wondere vir ons buurtannie gedoen. Will Harlow, 'n fisioterapeut van Farnham in Engeland, het 'n studie gedoen in September 2023 oor die gesondheidsnadele van te veel en uitermate oefening. Hy vertel op sy YouTube-kanaal dat daar bewyse is dat mense wat te veel oefen en hulle liggame ooreis, hulle self blootstel aan hartaanvalle en selfs beroertes. Tot dieselfde mate soos mense wat glad nie oefen nie. Die goue middelweg kan nou gevind word deur op 'n kitsmanier te oefen. Ons kom nou by my tweede argument, die lekker dinge in die lewe. Kos. Kitskos kan gesond wees as jy reg kies. Maar kitskos is mos baie sleg en baie ongezond. Dalk nie. My navorsing het my gelei tot het besef dat kitskos nie meer die olifant in die vertrek is nie. Gesonde kitskos? Dit klink dalk soos 'n teenstelling. Die gesondste kitskosrestaurante is deesdae nie meer 'n plek nie, maar dit is jou ingesteldheid. So sê Luanay Hughes, 'n professor en dieetkundige van die Rutgers Universiteit in New Jersey, Amerika. Sy het 'n studie gedoen en agtergekom dat kitskosrestaurante deesdae al hoe meer gesonde opsies op die spyskaart het. En sodoende hoef kitskosrestaurante nie meer ongezond te wees nie. Inteendeel, kitskosrestaurante word deesdae al hoe meer voordele aangebied om gesonde opsies op die spyskaart te plaas, in ruil vir gratis reklame en selfs belastingkorting. Ek hoop Suid-Afrika sal ook eendag in hierdie land se voetspore volg. Maar intussen is my raad: volgende keer as jy by die kitskosrestaurant kom, kies die slaai saam met die frikadelbroodjie en nie die skyfies nie. Jy sal die verskil in 'n oogwink sien. My derde argument is: kitskuiers maak die verskil in vele mense se lewens. Ons is almal baie besig, reg? Ja, ons lewens is kits. En dit my laat besef. 'n Vinnige kuier by oupa en ouma, 'n vinnige koppie koffie by die buurvrou. Dis alles dinge wat deesdae agterweë bly omdat ons te besig is. Vis-a-vis, 'n Kanadese gesondheidsorgmaatskappy, sê op hulle webtuiste www.visavi.com verduidelik hulle breedvoerig hoe verskriklik belangrik 'n kuier by bejaardes is. Onder andere word sosiale kontak bevorder en verhoudings met kinders en kleinkinders word in stand gehou. Moet nooit klaar teen die tyd het om te kuier nie. Selfs 'n 15 minute kuier is genoeg om oupa en ouma se dag op te helder. Maar kitskuiers is nie net die ligtepunt in bejaardes se dag nie. Marula Media het op 2 Augustus 2024 'n artikel gepubliseer genaamd "Maatjies maak is nie vir sissies nie". Die skrywer is Laurindi Nel, 'n kinder- en volwasse beraader van Centurion. Sy vertel dat kinders se uitdagings om deesdae maats te maak. Wat my egter getref het, is die feit dat sy sê kinders moet kort, ontspanne kitskuiers met mekaar hê. Kitskuiers skakel baie van die angs en spanning uit en sodoende leer kinders om op 'n gemaklike manier te sosialiseer en kuier. Dames en here, die prediker sê, alles is gejaag na wind. Maar intussen, terwyl ons aardbol vinnig draai, kom ons sleep ons voet op die grond om die malle meer as ons voet 'n bietjie te breek. Oefen steeds, dis 'n belangrike deel van 'n gesonde leefstyl. Eet lekker. Kies net reg. En 'n kitskuier maak die verskil in vele mense se lewens. Al moet ons dan nou kits oral byvoeg, niks gaan dit weer stadiger gebeur nie. Eerder as om so baie prys te lewer, leef as 'n tevrede mens. Kits is definitief beter as niks.